Hallo julle. Ek, Selonia, Abigail, Laila en John Drey. So ons vyf was genooi gewees om op aktiwiteit te gaan. Ons het Graskop Gorge toe gegaan. Wat 'n wonderlike avontuur wat ons gehad het. En dit is beautiful daar. Dit is mooi oop, dit is groen. Ja, ons het daar aangekom en dit is verskriklik mooi daar. Ja. Wat definitief dinge gebeur. Ek en hy het 'n soen gedeel. Toe het ons elkeen 'n bietjie alleen tyd met hom gehad. So was eers ek gewees, lekker gechat. Ons het ons het eintlik nog glad nie baie tyd saam gehad nie, so dit was lekker om net 'n bietjie soos one-on-one tyd met hom te hê en lekker te gesels en ja. Ek sien kim toe weer 'n soen op die brug en die waterval was net regtig het was amazing. En ons het elkeen ook tyd gekry om bietjie saam Frans te stap en bietjie te gesels en hom te leer ken en so aan. Ja, dit is 'n hele regte keuse want ek weet dit is 11 ander of ja, 10 ander dames wat sy hart wil wen en ek het nog nie vir die ander girls gesê van die soen en my ek sal ook nie. Ek dink jy hulle hoef te weet nie. En hy vra vir my of ek meer tyd saam met hom sal spandeer en ja, op die einde is Laila toe gekies om die big swing saam met hom te doen. Ons was almal 'n bietjie bang geweest want vir Laila sy gekies die skoubergie. Ja, was baie bly vir. Obviously so ons almal die swing wou gedoen hè. Dit is wat ons het almal gedink ons gaan die big swing doen. Ons het ongelukkig nie. So sy het gespring en sy het gesê dit was ongelooflik. Baie scary maar ongelooflik en ek vra oor. He asked me to do the big swing with him in the Graskop. Wie sal nou net so toe gaan nie om die swing te doen nie. Maar ja, so ek is bly vir, ek is bly sy kon saam met hom gaan het, sy het 'n vrees vir hoogte. Toe kry ons 'n bietjie alleen tyd waar ons net kon gesels en mekaar se just enjoy each other's company. Ons het regtig oor dinge wat vir my belangrik is gepraat en ek is bly hy het die vraag gevra wat hy Hey. So ek is regtig besig om hart te vol vir hierdie man. Julle. Toe vra hy my of hy my kan soen. En dit het net gebeur. En ek het vir myself gesê, as dit gebeur en die oomblik voorreg, gaan ek dit doen. En ek is glad nie spyt daaroor nie. Ek het dit regtig geniet. Dis 'n goeie kiss. So ja, en andersins was dit 'n goeie dag. Ons was almal eintlik maar net bly gewees, dat niemand huis toe gegaan het nie. Ek dink elke girl kom met dieselfde intensie in hierdie in jy moet nie te attached raak aan mekaar nie en aan al die mense hier want dit kan net so gaan en dan moet jy jou tasse pak en huis toe gaan. Ek dink ons is almal hier vir dieselfde rede en ek hoop maar net as die meisies uitvind dat hulle net bly vir my is want ek weet ek sou vir hulle bly gewees het. Ek weet nie, ek is nie wonders verlief op die man, verskyn my woord. Let's see what happens.